I'm only human. I'm just a man. Help me believe in all I could be and all that I am. Show me the stairway that I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. So Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Pushing and shoving, crowding my mind. So Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. So Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. So Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I and my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. Is ons klank aan? Ja. Almal daar agterin. Dankie. Vriende, ek het een nag 'n engel gesien. Nou het ek julle aandag, nee. Ek sal later weer iets daaroor sê.
Ek wil graag begin deur namens die familietjie voor Maritjie, Lise en haar man Pierre, Marie en Johan. Ek wil graag namens die gesin van Wille Herman vir julle as vriende, familielede, besoekers, personeellede wat saam met hom gewerk het, by meer as een plek by die verkeersdepartement en ook by Roula op haar was dit gewees. Maar in elk geval aan elkeen van julle namens die familietjie voor baie baie dankie dat julle gekom het en baie welkom. Dis moeilik dat 'n mens nou onder sulke omstandighede mekaar weer moet ontmoet, maar dis maar soos die ou wêreld werk. Ag, en dan wil ek vir julle 'n paar hier voor sê, vriende, ek kom 'n hele pad saam met die familie. Veral deur Lise wat vir my baie keer hier in die kerk gesê by my op die preekstoel gestaan en dan sy hierdie skriflesing en die formuliere gelees en so aan, omdat ek graag die gemeente wil ook wou blootstel aan die feit dat hier jong mense in die gemeente is en dat ons pragtige jong mense het. So deur Lise het ek nou 'n lang band al van, ek sê hoe lank, 50 jaar gelede, so is. Maar ja, weet julle, ek wil vir julle sê wat ek dink nou net by die huis ook vir julle gesê het, ek hou nie van die woord meegevoel nie. Ek gebruik dit eintlik nooit nie, want dit klink my nie so heeltemal so eg om te sê ek weet hoe jy voel nie, ek voel saam met jou nie. Maar vriende, ons het tog die gemeenskaplike ervaring as mense dat ons deur die loop van die lewe iemand aan die dood afstaan. So ons kan op 'n manier kan 'n mens jou daarom inleef. En ek wil graag vir julle sê, Maritjie, vir julle as dogters, Peer en Johan, mag julle in hierdie dae regtig deur die teenwoordigheid van die Here 'n baie besondere troos ondervind. Elke dag wat voorlê. Veral jy, Maritjie, wanneer jy nou eers weer alleen is van die kinders weg is Holland toe en Kaapstad toe en waarheen ook al, dat jy in die tyd van alleenheid sal weet, daar is iemand by jou. Daar is iemand by jou. Seën vir julle hoor. Vriende, kom ons maak die oë toe in gebed. Ons hemelse Vader, ons ken die lewe. Ons weet dit werk so dat ons gebore word en leef en sterwe. Maar wanneer die oomblik en tye van sterwe kom, dan staan ons maar altyd weer verslae voor die misterie daarvan. Op so 'n dag en in sulke tye wil 'n mens eintlik maar minder woorde gebruik as meer woorde. Omdat ons so min weet en so min verstaan. Ons wil soos die apostel Paulus ook sê, ons kyk maar deur 'n spieël en sien 'n raaisel. Heer, ek wil saam met die gesinnetjie hiervoor en ook ander dierbares en die vriende hier teenwoordig vir u baie, baie dankie sê vir Herman se lewe. Hy het soveel gawes gehad, soveel liefde, soveel omgee, vir sy gesin verander, hy het besondere werk gedoen waarin hy die gemeenskap gedien het. Maar alles wat goed was in sy lewe, soos ons elkeen se lewe, kom maar net uit u Vaderhand tot ons. En daarom sê ons baie dankie vir sy lewe. En mag die gesin se herinneringe aan hom altyd mooi en altyd goed wees en altyd vol dankbaarheid wees oor so 'n man, oor so 'n pa en so 'n oupa. Hier ek wil in besonder bid vir hulle hier voor. Maritjie, Lise, Marie, Peer, Johan. Here, ja, wat sê ons nou vir mekaar en wat kan ons vir u sê? Ons wil maar vir u vra wat ons net ook vir mekaar gesê het, dat u teenwoordigheid vir hulle werklik tot troos sal wees. Dat hulle sal leef en sal voortgaan met die besef, ons is nie alleen nie. Een staan by, iemand staan by, altyd. Eind uit, soos Herman dit ook belewe het. Baie dankie vir ons saamwees, dankie vir vriende wat gekom het. Ek wil ook bid, Here, dat wanneer hulle terugry na hulle onderskeie wonings, dat jy hulle pad veilig sal maak. Seën ons hier saam
en mag hierdie diensie wees tot die eer van u naam. Ons bid dit om Jesus ontwil. Amen. Ag mense, ek het uit die Bybel het ek so 3 baie kort gedeeltes gekies wat ek graag wil lees. Ek lees eers uit Psalm 59, net vers 17 en 18. Nou wil ek net sê die agtergrond daarvan is dat die digter koning Dawid onder baie dreigende omstandighede op daardie oomblik verkeer. Ek kan nie onthou presies wat sy omstandighede was nie, maar hy kla oor die vyand en hy is in groot stres en verdrukking en hy kry swaar. Maar dan sê hy in Psalm 59 vers 17 tot 18, maar interessant dat die Hebreëse woord vir maar en nogtans dieselfde woord is. Maar nogtans sal ek sing van u mag. Elke môre sal ek jubel oor u trou, want u is vir my 'n veilige vesting, 'n skuilplek in tyd van nood. Tot u eer wil ek sing, u my sterkte, want u is my veilige vesting, u is my troue God. Dan lees ek 'n tweede stuk uit Psalm 73 vers 25 en 28 en dis nou weer die sanger digter Asaf wat ook 'n geweldige plaas deur die onreg van sy tyd en wat hy sien en die goddelose mense wat voorspoed het en gelowige mense wat swaar kry en hy kan die dinge nie verstaan nie. Maar dan sê hy in hierdie verse, daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as u nie. Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Die wat ver van u af is, gaan verlore. U vernietig die wat aan u ontrou is. Maar wat my aangaan, dis vir my goed om naby God te wees. En dan die laaste stukkie waaroor ons op nou die gesels het daar by Marikele se huis. Hierdie ongelooflike wonderlike lied van Habakuk, Habakuk 3 vers 17 tot 19, ook teen die agtergrond van baie onreg en gebrokenheid en het lyk asof God afwesig is, asof hy nie sy volk hoor nie en Habakuk kry swaar. Maar dan sê hy, al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek jubel in die Here, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop vir die koorleier met snare spel. Vriende, as jong predikant en student het ek vir 2 jaar in die Stadshospitaal in Kaapstad gewerk, waar ek alle kante van menswees gesien het. Die vreugde van genesings, die pyn van siekte, die droefheid van sterwe. Ook in die 5 gemeentes waar die Here vir my die voorreg en die genade gegee het om in te werk, so oor die jare heen, het ek die wel en die wee van mense leer ken, alle kante van menswees ook gesien. As nou so sal julle ook almal weet, sedert 2020 is ons wêreld en ons land natuurlik ook verbuister voor die COVID virus. In ons land is politieke geweld of verwarring. 'N tyd gelede was daar die tragiese vlaag van geweld en roof in Natal en Gauteng. 'N tyd gelede het ek een middag by Herman in die hospitaal gesit, daar bo in die mediekliniek. Ons het gepraat oor sy siekte. Ons het ook gepraat in die algemeen gesels oor ons wêreld en ons tyd en so baie dinge wat deur mekaar is. En al die goed genoem kon ek tuisbring onder een woord: gebrokenheid. Stikkend. Hierdie gebrokenheid het ek vir u net van gelees het Psalmdigter Asaf Psalm 73 geken. Hy sien hoe goddelose mense in weelde en voorspoed leef, hy ervaar korrupsie en geweld en kwaadstokerry en wat meer, gebrokenheid stempel sy tyd en sy lewe. En ook Habakuk ken ook die gebrokenheid. Hy beleef die geweldige onreg in die land, vyandskap van die Galdeërs,
God se skynbare belangeloosheid. So gebrokenheid stempel ook sy tyd en lewe. Maar deur al die gebrokenheid, soos beskryf in die Bybel en soos ons belewe in ons wêreld tot vandag toe, klink daar 'n woord op wat met eens die donker van alle gebrokenheid met 'n helder ligstraal oopbreek. Watter woord? Nogtans. Nogtans. Psalm 59 kla Dawid oor die erge stres wat hy belewe, maar dan sê hy, maar ek sal sing van u mag en van u goedheid. Kyk weer na Psalm 73, Asaf sien die gemors en die benauwdheid, maar uiter hy 'n ernstige klaaglied, o nee, hoor wat sê en skryf en sing hy, ek lees vir julle weer vers 26, al is ek afgetaken aan liggaam en gees, God is my sterkte, aan hom behoort ek vir altyd. Habakuk sien die stikkendheid van sy tyd en sy land en sy volk en hy begin kla in Habakuk 1 vers 2, maar dan dring die onkeerbare nogtans van deur sy klag en dan sing hy een van die mooiste liedere in die Bybel. Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, die meeste beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Vriende, terwyl ek en Herman in die hospitaal gesels het, daarna kon ek ook daarom nog 'n gesprekkie by die huis met hom voer, maar terwyl ek en Herman gesels het oor die afgelope tyd, stuk pad van ontdekking van die siekte, hospitalisasie, van soveel beperkinge en swaar kry, en hoe hy dit hanteer het, het die woorde, die nogtans van die geloof, hulle gedurig aan my opgedring. En ek het ook vir die familie gesê, ek wil iets daarvan praat, iets van die nogtans van die geloof. Want ten spuite van sy gebrokenheid, praat van Herman, ten spuite van sy gebrokenheid as gevolg van die siekte, het die nogtans van die geloof gedurig oorwin. Hy het nie gekla nie, die tydjie wat ek gesprek met hom gehad het, maar rustig gepraat oor sy lewe, sy gesin, wat vir hom alles beteken het, sy uitsig op daai stadium om binne 2 dae huis toe te gaan. Ons het gepraat oor die misterie van lewe en dood. Met stil woorde en gewaarwordinge het ons deurgedring tot die diepte van menswees, tot die wonder van die lewe, tot die vreemdheid van die dood. En ek sal nooit sy woorde vergeet nie, toe hy gesê het, al wat oorbly is die geloof. Daar was stilte in die hospitaalkamer en ek het die rustigheid ervaar en vir myself gesê, hier is 'n man wat aan die Here behoort. Sy lewe en bestaan en wêreld is ontsier en gewond deur die gebrokenheid van die siekte, maar in sy hart was die lig en die hoop van die nogtans van die geloof. Ek het huis toe gery met 'n vreemde rustigheid. Ek het die woorde onthou van die Nederlandse teoloog Jan Overduin wat geskryf het ergens, deur die geloof het ons nie insig in alles nie, maar uitsig. En dan sê hy, meer nog, ons het deursig op die nuwe wêreld daarbo. En ek het gedink aan die nag toe ek die engel gesien het. Een oggend om 1 uur is ek uitgeroep na die hospisboer in Somerset West waar 'n redelike jongerige vrou sterwend was. Toe ek in my motor klim, sien ek met verbuistering 'n engel bo aan die Helderberge, wat baie duidelik daar in die lug hang, met vlerke en al. Toe ek by die hospis stilhou, sien ek dit was maar 'n wolkformasie, wat soos 'n engel gelyk het. Maar vreemd genoeg, in die hospiskamer, was daar 'n onaardse vrede. En toe die vrou die oggend om 4 uur sterf, was die kamer deurdronge van troos en rus,
asof God self daar gestaan het, teenwoordig en werklik. Op die laaste grens van sy lewe, wat 'n tyd geduur het, was dit duidelik dat God vir Herman teenwoordig en werklik was. En vriende, as hy vanoggend hier was, en dalk is hy nader aan ons as wat ons dink. As hy vanoggend hier was, glo ek sou hy vir julle gesê het, dis die moeite werd om te glo. Dis die moeite werd om te glo. Vriende, mag my en jou lied in hierdie deur mekaar en onseker wêreld onder alle omstandighede bly, al sou die vyeboom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyf oes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskralle sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God, my redder. Weet julle, ek dink dit was toch 'n engel daar die nag. Amen. Here ons God, dankie vir die nogtans van die geloof. Dat waar ons in hierdie wêreld baie keer so in die duister staan, van baie dinge, ook van die hartseer van hierdie paar dae, vir hierdie gesin. Dankie dat ons in so 'n tyd kan sê, nogtans, loof ons U, want U is by ons. Ons verstaan so min, maar ons hoor U woord, en ons verbly ons daarin. Laat U seën rus, oor hulle wat agterbly, aan U die eer. Amen. Vriende, ek wil baie graag vir die twee dogters, Lise en Marie, kans gee, maar Lise gaan eers paar woorde praat. Kom gerus, Lise. Is jy hoog genoeg vir jou? Reg? Dankie so. Kan jy my hoor? Ok, dankie so. Dankie doen. Verskoon dat ek afkyk. Ek het gisteraan baie laat hierdie eers geskryf, wat ek nie moed gekry het. So verskoon my as ek huil, maar ek het gesê al heilig, ek gaan net lees. En sy werk, allemaal wat so met hom gewerk het sal weet, was eenvoudig net amazing. Ek weet van geen ander mens wat so uitstekende werksethiek gehad het, soos my pa nie. Maak nie saak wat hy gedoen het nie. Hy het gelaf en hy het sy alles gegee. Of het nou in die verkeer was, en of het was toe hy by die trokke gewerk het by Roland, of het by Jeep gewerk het. Hy het altyd alles gegee en alles geweet van alles wat hy doen. Liewe Jesus het ons so geseën met so 'n papa in ons lewens. 'N meer onselfsugtige, die Engelse woord is selfless, dis vir my 'n beter woord, selfless persoon, het ek nog nooit ontmoet nie. Ons was letterlik sy alles, hoe absoluut wonderlik bevoorreg is ons nie. Om te weet, ons was letterlik sy alles, om te weet iemand het ons so lief, dat hy enige iets vir ons sou doen. En ons het soos vanselfsprekend aanvaar. Dis ons maar hoe dit is. Dis ons maar hoe lief jou pa jou moet hê. Dis ons maar hoe trots hy moet wees. Maar het was nie vanselfsprekend nie, was het. Sy liefde vir ons was so bitterlik besonder. En dit voel vir my of ek werklik, en dit sluit so aan by wat hy gesê het, 'n bietjie van God se liefde vir ons deur my pa gevoel het. Elke dag, onvoorwaardelik, om ons gevou, altyd daar, altyd, altyd daar. My hart kan nog nie aanvaar dat ek nie weer 'n trikkie, 'n duimpie of 'n hoes het meisiekind gaan kry nie. My hart is seer, dis baie
baie seer. Ons almal hier is beter mense omdat pappa in ons lewens was en ons sal pappa se legacy laat voortleef. Ek beloof. Het jy 'n papiertjie by jou? Ek's old school. Die ding is neergeskryf op 'n papiertjie. My pa het nou gesê, nou wat lyk julle almal so mistroostig vandag? ek dink ook die klein bietjie grys hare wat hy het, het ek hom gegee, so jammer vir dit. Ek gaan nie veel sê nie, ek het alles wat ek wou gesê het vir hom gesê woensdag aand, so ek gaan net bedankings doen. Ach, ons het so baie mense om dankie te sê en ons kan eindelijk nie vir julle genoeg sê vir die afgelope tyd, wat julle allemaal vir ons beteken het as gesin nie. Ons wil begin leer net vir die keerders dankie te sê wat so mooi naam omgesien het en kyk, my pa het letterlik tot op die einde nog aangedring om self sy hemp uit te trek en aan te trek, so hardkoppig was hy. En ons waardeer rarig al die hulp wat ons gekry het, so ons net dankie sê vir Diane, Olivia en Lucinda wat so mooi na my pa gekyk het, sister Stuurman, en ook vir dokter Danet Barnard, Dominee Barry, baie dankie vir al die liefde en omgee en die tyd wat u ook saam met my pa spandeer het in die hospitaal. Ons waardeer dit regtig baie. Vir Blue Crane begrafnisdiens en dan spesiaal vir Tannie Suzette en Tannie Leen wat ja, maas is vir ons ook en al die liefde en al die kos en al die aande se omsit in glasies wyn. Letterlik, ons huis kan nie meer blomme vat as wat ons het tydens die afgelope tyd nie. Ons waardeer regtig alles wat julle gestuur het, elke liewe boodskap, kos, daar's so baie kos in die vrieskas, so ons waardeer dit regtig baie. En dan ook, obviously, die Rolamotor groep wat so mooi na my ma en my pa kyk en my pa toegelaat het om aan te werk, al weet ons allemaal, hy kon nie meer nie, en jy het regtig toegelaat dat hy aanhou, want dit is wat hom aan die gang gehou het, en ons waardeer dit regtig baie, en ons het 'n slideshow by mekaar gemaak, net om herinneringe te deel, want regtig een ding wat my pa sou gehad het, is dat ons eerder celebrate as rou, en ja, so ons drink vanavond 'n doppie op hom, dankie. Dankie Lise en Marie. Ek het vanoggend, ja, ek het vanoggend hierdie WhatsApp van Marietjie gekry. Môre dokter Barry, jammer om so vroeg te pla. Ek wil net graag hoor of dokter namens my net vir Lise en Marie baie dankie sal sê vir al hulle liefde, hulp en ondersteuning en al die deurhelings wat hulle gedoen het. So seer so wat hulle pyn is, probeer hulle alles om dit vir my beter te maak. Ek en papa was en is altyd ongelooflik lief vir hulle en trots op hulle en waardeer alles so baie. So julle het gehoor, Lise Marie, baie dankie vir alles wat julle gedoen en beteken het. Die van julle het nie weet nie, maar Lise en haar man Peer het van Holland afgekom, het hulle twee kindertjies, Elisabeth en Peer Herman, kleintjie. En so hulle het regtig moeite gedoen om hier te wees en die pad vir Marietjie in die tuin maklik te maak. En so ook Marie met al die reëlings baie dankie aan julle twee namens Marietjie. Ag ja, namens ons almal. Dis 'n wonderlike voorbeeld van liefde en omgee as 'n gesin vir mekaar. Seën vir julle. Vriende, ons gaan nou, as ek dit nou reg het, na die skuifie vertoning kyk. Daarna gaan ek die seën van die Here uitspreek vir julle. En dan kan julle gerus net nog 'n oomblikie bly sit vir 'n laaste lied wat dan sal speel. Asseblief. Well, it's all right. If you live the life you please, well, it's all right.
sit around and wait for the phone to ring. Waiting for someone to tell you everything. Sit around and wonder what tomorrow will bring. Maybe a diamond ring. Well, it's all right, even if they say you're wrong. Somewhere down the road when somebody plays the end of the line, the purple haze. Well, it's all right, even when push comes to shove. Well, it's all right, if you got someone to love. Well, it's all right, everything will work out fine. Well, it's all right, we're going to the end of the line. Ashamed of the car I drive. I'm just glad to be here, happy to feel that. And it don't matter if you're by my side, I'm satisfied. Well, it's all. Vriende, daar is nou nie 'n lied na die tyd nie, maar Liana gaan vir ons die Habakuk se lied speel terwyl jy uitstap. As jy wil sit, as jy ook welkom, maar as jy uitstap, sal die lied van die Habakuk speel. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus. Die liefde van God ons Vader. En die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Amen. Baie dankie vir julle teenwoordigheid.